Hi, ek wil vandag met ons gesels net oor die hele konsep van hoe prestasie so makkelijk my verhouding met die Here kan affekteer. Sien, in 2019 laas jaar was 'n goeie jaar vir Suid-Afrikaanse sport en soos ons weet het die Springbokke die Wêreldbeker gewen en dit was onverwags. Almal het gedink eers die Bokke gaan goed doen, maar gaan nie noodwendig wen nie. En deur klomp effort en prestasie en spanning en bloed, sweet, het die Bokke dit reg gekry en ons celebrate dit. En in ons samelewing vier ons prestasie. Wanneer iemand iets goed doen of iemand presteer, celebrate dit ons. En ek dink tot in 'n mate is dit gesond ook. Maar dit kan so makkelijk wees dat ons daai prestasie mentaliteit na ons verhouding met die Here toe vat. Dat ons voel, okay, dat nou moet ek presteer vir die Here om net te sê, is AJ well done. Of ek moet presteer sodat die Here nie kwaad is vir my nie. Of ons kan op so 'n plek kom waar ek voel, maar my geregtigheid hang van my af. Sien, want dan, wanneer ons in krisistye kom, soos wat heidiglik besig is om te gebeur, dan begin ons vrae soos, maar wat het ek gedoen om hierdie te verdien? Of wat het die mensdom gedoen om hierdie te verdien? Sien, dan begin ons lyne te kruis, waar eintlik in 2 Korintiërs 5 vers 21 staar daar, en hy sê, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Sien, daai woord word is so belangrik. Dit is as gevolg van Christus wat aan die kruis gesterf het, dat ons geregtig is. Dat my prestasie en dit wat ek doen, bepaal nie my geregtigheid nie. Ons is nie geregtig omdat ons so goed is nie, ons is geregtig omdat Christus so goed is. Sien, aan die kruis het Christus reeds vir ons oorwinning gegee in elke situasie. En in hierdie tydperk ook, in hierdie season waar ons nou is, waar dit druk gaan en waar dit krisis is, kan ons weet dat daar reeds vir ons oorwinning gegee is oor hierdie. En het is nou raak my prestasie nie om oorwinning te kry nie, of nie om geregtigheid te ontvang nie, maar nou kry ek my lewe in lyn met wat die woord sê, want deur dit te doen, neem ek in besitting die oorwinning wat reeds vir ons gegee het. So verstaan, dat jy kan niks byvoeg aan dit wat Christus aan die kruis gedoen het nie. En nou is ons vertrekpunt uit 'n plek van oorwinning uit. En ons probeer nie presteer om oorwinning in situasies in ons lewens te kry nie.